Hi, baie welkom by 'n nuwe week se potgooi saam SSL. Waar ons die week kyk na les 7. Die disipels leer by Jesus deel 1. Wat handel oor Markus 8 vers 22 tot Markus 9 vers 50. Vandag se les vir Sondag 11 Augustus se so opskrif is om duidelik te kan sien. En vandag se les lees ons Markus 8 vers 22 tot 30. Kom ons lees dit. Markus 8 vanaf vers 22. En hy het in Betsaida gekom en hulle het 'n blinde man na hom gebring en hom gesmeek om hom aan te raak. Hy neem toe die blinde by die hand in lei hom uit buitekant die dorp. En nadat hy in sy oë gespieg en hom die hande opgelê het, vra hy hom of hy iets sien. En hy kyk op en sê: Ek sien mense want ek sien hulle soos bome rondloop. Daarna ly hy weer die hande op sy oë en laat hom opkyk. En hy is herstel en dit almal van ver af duidelik gesien. En hy het hom na sy huis gestuur en gesê: Moenie in die dorp gaan of dit aan iemand in die dorp vertel nie. En Jesus en sy disippels het uitgegaan na die dorpe van Cesarea Filippi en op die pad vra hy sy disippels en sê vir hulle: Wie sê die mense is ek? En hulle antwoord Johannes die doper en ander Elia en ander een van die profete. En hy sê vir hulle: "Maar julle, wie sê julle is ek?" En Petrus antwoord en sê vir hom: "U is die Christus." En hy het hulle streng beveel om niemand van hom te vertel nie. Hier sien ons weer waar Jesus beveel dat sy genesing en selfs as sy disippels sy messiaaskap geheim gehou moet word. Soos Jesus aan sy moeder gesê het by die huwelik waar hy water in die vrug van die wynstok verander het, het sy tyd nog nie gekom nie. Jesus het 'n taak gehad om te verlig en daardie taak moes in 3 en 'n half jaar gebeur en eers aan die einde daarvan sou hy verheerlik word as die lam van God. Volgens die profetiese woord in die Ou Testament. Die duiwel het dit geweet en het alles probeer om daardie profesie in die wiele te ry. Jaarer hierdsit Satan gewerk dat die volk die verkeerde Messias te wagte moet wees wat 'n politieke heerser sal wees en nie om Satan se mag te breek nie. In Johannes 6 vers 15 waar Johannes se verslag oor die eerste vermeerdering van die broede opgeteken is, sien ons wou die skare reeds Jesus met geweld neem en hom koning maak. Dit sou nie net Jesus se bediening verkort het nie, maar ook menigtes se dood beteken het as die Jode in opstand teenoor die Romeinse ryk sou kom. Soms is dit noodsaaklik om iets geheim te hou. Om te keer dat vooroordeel die oë verblind vir die waarheid. Maar dan sien ons iets uniek wanneer ons lees van hierdie blinde man wat Jesus genees. Ons het reeds gesien waar Jesus nie net wonderbaarlike genesings doen nie, maar selfs iemand uit die, die dood het opwek. Tog sien ons hier dat dit voorkom dat een aanraking van Jesus nie genoeg was om hierdie man ten volle van sy blindheid te genees nie. Uit vorige wonderwerke is dit duidelik dat Jesus net nodig gehad het om te spreek. Wat probeer die Here ons hier leer? Hier is twee moontlikhede. 1 Jesus wil ons laat verstaan dat dit soms nodig gaan wees om ander aan die hand te vat en hulle uit te lei. Versigtig dat hulle nie struikel nie en dat dit gaan ver om hulle blindheid te genees. Hier bedoel ek natuurlik geestelike blindheid. En tweedens ons het gesien waar Jesus self vir sy disipels sê dat hulle oë het en tog nie kan sien nie. In hierdie genesing sien ons dat Jesus steeds aanhou om die man se blindheid te genees ten spyte van die feit dat hy eers nie behoor kon sien nie. Dat Jesus ten spyte van die verharding van ons harte nie opgee nie maar aanhou om ons ten volle te genees. Dalk is daar iemand wat jy probeer bereik, maar dit kom voor dat hulle hy net hulle harte verhard. Moenie opgee nie. God is besig. Al lyk dit nie so nie. Hemelse Vader, U het ons gestuur om sondaars vir U te wen. Hemelse Heer, petty van hulle swart nekkig soos ons help ons om geduldig te wees en aanhou te bid vir hulle in Jesus se naam amen baie dankie dat jy saam geluister het tot volgende keer godsryke seën